Goedemorgen gemeente en welkom bij vanochtendse eredienst. Het is my lekker om samen hier te wees en ons gebed en vertrouwen is dat ons die boodskap van Here goed zal ervaren en dat het voor ons geseende eredienst zal wees. Na die foto en die seën groet gaan ons lied 168, eerste drie verse sing. Kom ons word stil voor die Here en dan antwoord ons daarna met de loflied. Ons hoop kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaakt het, wat trouw bly tot in ewigheid en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Hierdie Here groet ons vanoggend met genade en vrede vir julle van God ons Vader, deur die liefde van Jesus Christus en die werking van die Heilige Gees. Amen. Gaan ons geloof hardop saam bely, miskies in die woorde van die apostoliese geloofsbelydenis, is welkom om het saam met te sê, daar waar jy saam ons kyk, en die woorde sal op die bord vir jy verskyn. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat geleid onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die leiding van die hel ondergaan het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, in die ewige lewe. Thank you.
Ek gaan vanoggend vir ons uit die wetheid voorgaan in die woorde van Exodus 20, soos het oorspronkelijk in Moses, vir Moses geopenbaar is. En ek lees daar vanaf die eerste vers. Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel hier daarboe of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en die vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rustig heilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egsbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie sy slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets wat in hom behoort nie. Nou geliefdes, die bedoeling van die wet is God se riglyne vir ons lewe, van hoe om 'n pad saam met hom te loop, wat vir hom goed en reg is. In Exodus 20 maak hy die 10 gebooie aan die volk bekend, en hy gee vir hulle met hierdie paar sinne en paar reëls wat ons nou gelees het, geef hulle die riglyne van wat hy van hulle verwag. En net so is dit vir ons ook vandag riglyne vir ons dagelikse optrede. As ons dit kan gehoorsaam en kan leef soos wat God van ons vra, dan sal ons geen ander mens enige kwaad aandoen nie, en ons sal gehoorsaam wees aan die wet van die Here. Kom ons antwoord hierop deur 'n lied saam te sing, dis lied 245, en ons sing al drie die verse.
Jy kan so lank die Bybels oopmaak by Spreuke 3. Spreuke hoofstuk 3. Ons gaan daarvan net so 'n paar verse lees vir oggend. Voor ons saam lees, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Ons Hemelse Vader, Here, U woord is die riglyn vir ons lewe. Dit is die basis waarop ons ons lewe kom bou. Uit die woord word U aan ons kom openbaar. Ons weet dat U 'n God van liefde is, dat U ons deur die dood van Jesus Christus aan die kruis van ons sonde verlos het. Ons kan net dankbaar wees daarvoor, Here. Uit die woord leer ons ook U wil vir hoe ons as gelowiges moet leef, hoe ons moet optree teenoor ander, en wat U van ons verwag in alle aspekte van ons lewe, Here. En daarom wil ons vandag kom luister na die boodskap vir ons. Lei ons deur die Gees en maak die boodskap vir ons duidelik. Gee dat ons so sal gaan leef en ook van hierdie waarheid sal gaan getuig, Here. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vir oggend lees ons saam uit Spreuke 3. Dis net 'n paar verse daar uit. Spreuke 3 vanaf vers 5. Vertrou volkome op die Here en moenie jou eie insig op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom aan alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Moenie dink jy die wysheid in pag nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. Dit is die geneesmiddel vir jou, die verkwikking van jou liggaam. Vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou perskuipe oorloop van die wyn. Ons lees dit so ver vanoggend. Geliefdes, die boek Spreuke is saamgestel uit hoofsaaklik kortstellings of two-liners in die Engels, kan mens dit noem. Kortslagspreuke wat vir ons wyshede van die lewe wil kom leer. Daar is ook langer uitgebreide gedeeltes en numeriese spreuke, veral hoofstuk 30 en 31, sowel as die inleiding wat die hele paar langer wysheidsgedigte bevat, wat in die raamwerk van 'n uitgebreide gesprek tussen 'n pa en sy seun opgeneem is. Dis hoofstuk 1 tot 9. En die gedeelte wat ons gelees het, val onder hierdie deel. Hierdie spreuke vang lewenswaarhede of lewenswyshede vas, sodat jy daaruit die beginsels van die lewe kan leer ken, met groter onderskeiding jou eie en ander mense se gedrag kan beoordeel en met meer oorleg kan leef. Hierdie versameling Godgegewe uit oortuigings oor die breë spektrum van die lewe is daarom 'n goudmyn van slagspreuke vir die lewe. Slogans, as jy wil. Die boek is nie soos ander boeke in die Bybel saamgestel met 'n logiese storielyn of gebeure wat kronologies op mekaar volg nie. Nee, dit bestaan uit kort sinne en gedagtes wat oor 'n groot spektrum van die lewe raad wil gee. Daarom sal ons ook nie sommer 'n preekreeks uit Spreuke hoor wat hoofstuk vir hoofstuk gepreek word nie, soos die gewoonte hier in ons gemeente is nie. Die boek het 'n ander doel. Die boek staan volledig in die tradisie van die wysheid soos deur die wyses aan ons oorgelewer is. Daarom is die boek duidelik meer geïnteresseerd in hoe dit mense kan leer om God in die alledaagse lewe te dien, as wat tussen die mure van die tempel aan die gang is, of wat in die geskiedenis van Israel gebeur het. Die begin van die wysheid is immers om primêr in alles met ontsag vir God se teenwoordigheid te lewe. Dit sien ons in hoofstuk 1 van Spreuke. Spreuke leer jou daarom die geheim ken van die lewe voor God, sodat jy met wysheid en oorleg kan leef en die dwaasheid van die mensdom kan vermy. Spreuke wil ons inspireer om die wysheid na te jaag, nie in terme van wat in die boek self opgeteken is nie, maar ook om ons eie oortuigings in ons lewe saam met God en mekaar te vind en te formuleer. Die boek werk nie soseer met groot of abstrakte teorieë of selfs godsdienskategese as sodanig nie, maar met doodgewone, common sense, praktiese benadering tot die lewe voor God en in die wêreld. Nou as ons kyk na die begin van die boek in hoofstuk 1, dan sal ons sien in hoofstuk
1 vers 1 tot 7 is daar een kort inleiding geskryf vir hierdie bundels van spreke. En dit geef ons die doel van die boek deur het duidelijk vir ons uit te spel en al die spreke van die boek is dan een uitvloeisel van die ontzag en eerbied vir God. Dan na die inleiding in vers 8 van hoofstuk 1 tot aan die einde van hoofstuk 9 sien ons dit word geskryf in die vorm van een paase onderrig aan sy seun. So hier vind ons dan een hele aantal wijsheidsgedigte geplaas in die raamwerk van een langerige gesprek waarin sy pa sy seun onderrig in 10 levenslesse, afgeleid die frase soos, my seun, jy moet nou luister. En dan volg die spreek of die wijsheidsgedig wat die pa en die seun iets wil leer. In hoofstuk 3, waar ons nou gelees het vanoggend, gee die pa nou een verdere levensles aan sy kind en hy word het inskerp in die hoofstuk deur die eerste deel daarvan is die praktiese raad oor hoe om God te vertrou en om in alles te ken en ons gaan nou verder in detail daarna kyk, dit is ook die thema vandag. En die tweede deel van hoofstuk 3 vers 13 tot die einde is dan een praktiese voorbeeld van hoe dit lyk om die regte pad te volg. Maar vir vandag verse 5 tot 10 en dit val dan in die derde levensles van spreke. En daar lees ons vertrou God en ken hom in alles. Die inhoud van die derde les, soos ek nou gesê het, is die paase boodskap aan sy seun, is om God te vertrou. Dit is dieselfde grondbeginsels as wat nou herhaaldelik in die vorige twee hoofstukke gegee is. Jy kan gaan kyk in Spreuke 1 en 2, dat vertroue en verantwoordelikheid baie belangrik is. Let op hoe hierdie vertroue en verantwoordelikheid uitgespel word met twee kernwoorde. Woorde wat dikwijls herhaal word, is onthou, dus moenie vergeet nie, en hou vas. Dit is waarin die geheim van jou hele geestelike lewe opgesluit lê. Aan die een kant moet jy jou verlossing, versorging en bevestiging variëren in die verlede deur tekens of telkens in herinnering geroep word. Ons moet dit onthou, wat God vir ons gedoen het. Ons moet dit nie vergeet nie, sê die pa vir sy kind. Aan die ander kant moet ons vasthou aan die wyse riglyne wat God uitspel vir die type lewensstyl wat nie net sy goedkeuring wegdra nie, maar ook die toets van tyd deurstaan as gelowig is. En nou by ons teksgedeelte vir vandag. Jy sal sien, dit is opgedeel in 3 eenhede, hierdie 6 verse. Vers 5 en 6 val saam, vers 7 en 8 is 'n eenheid en vers 9 en 10. En met elk van hierdie 3 eenhede wat ons lees, word daar een wysheid of een waarheid aan ons geopenbaar, en ook saam met dit, word daar die gevolg van as ons gehoorsaam is aan hierdie waarheid, die gevolg van ons verduidelik. Vers 5 en 6 sê dan, vertrou volkome in die ou vertaling met jou hele hart op die Here, en ken hom in alles wat jy doen. En die beloning wat ons daarvan ontvang deur so te leef, is dit dat jy ervaar dat God jou op die regte pad laat loop. Vers 7 en 8 het dieselfde. Daar lees ons moenie dink jy die wysheid in pag nie. Vrees die Here, met antwoorde dien die Here, en vermy wat sleg is. En die beloning is, dit lei tot 'n lewe van genesing en heelheid. En vers 9 en 10 kom saam en sê vir ons, vereer die Here met offerandes. En die beloning is, dit laat jou ervaar, dat God jou met oorvloed seën. Maar voor ons bietjie in detail daarna gaan kyk, wil ek eers vir jy vraag vra. Sukkel jy ook om volkome op die Here te vertrou? Dalk is jy nou op hierdie oomblik in 'n situasie waar jy sukkel om die Here te vertrou. Voel jy dat die situasie in die lewe te groot is om alles alleen op te los? As jy vandag in daardie posisie is, waarin ek seker is almal van ons al op 'n stadium in ons lewe was, dan het die teksgedeelte vir ons vandag baie goeie nuus. Jy hoef nie langer te wonder of ons die Here kan vertrou nie. Ons kan net met sekerheid weet dat ons hom ten volle kan vertrou. Kom ons kyk 'n bietjie na vertroue op die Here en hoe ons dit in ons daaglikse lewe kan doen. Ons begin met die paar verse uit Spreuke 3 en dan daarna kortliks na 'n paar ander gedeeltes in die Bybel vir meer praktiese toepassing. So Spreuke 3 vers 5 en 6. Ek gaan dit weer vir ons lees.
en dan kyk ons bietjie daarna. Vers 5 sê, vertrou volkomen op die Here en moet nie op jou eie insig te staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal vir jou die regte pad laat loop. Hierdie twee verse het hy op een van die belangrijkste beginsels vir ons as kinders van God. En dit is dat ons geloof en vertrouwen in God se teenwoordigheid, sy voorsienigheid, beloftes en genade vir en in ons lewens is. Dis waarop ons moet vertrou. As ware gelowig is, is dit ons anker en ons hoop. Enige mens wat hulle hoop op iets anders as God alleen wil vestig, sal vinnig besef dat dit lei tot mislukte planne en teleurstelling. En dit is precies die waarskuwing wat hierdie twee verse vir ons wil beklemtoon. Ongelowige mense, wat op hul eie insigte moet staatmaak, of selfs die van ander, het geen vaste grond om op te staan nie. Net God kan het bied. Die hele Bybel lees ons van Godse beloftes aan hom, aan ons wat in hom glo en op hom vertrou. Beloftes wat deur die Ou en die Nuwe Testament deurkans vervul is. Dink maar net aan 'n paar voorbeelde soos Abraham se verhaal, Moses, David en al die profete wat opgetree het. Bewyse dat God getrou is, dat dit wat hy sê die waarheid is. Ons lees hier in Spreuke 3 dat ons nie op ons eie insigte moet staat maak nie. Want die dwaasheid van die mens is daarin dat ons dink ons kan sonder God ons planne suksesvol laat uitspeel. Dat ons op ons eie tyd en op ons manier ons lewe kan reël. Maar dit is nie waar nie. Net God kan ons pad vir ons bepaal en die uitkomst daarvan vir ons verseker. Net God weet wat hy vir ons beplan. En dit is wat vir ons as sondige mense so moeilik is om te aanvaar. In Jeremia 17 vers 5 sê die Here deur die profeet, dat daar 'n vloek is op die mens wat sy vertroue in mense stel, en sodoende met sy hart van die Here afwyk. Daarom dan is daar groot betekenis in die waarskuwing van hierdie twee verse uit Spreuke 3. Maar saam met die waarskuwing is daar ook vir ons 'n belofte van die Here. En dit lees ons in vers 6. Die belofte is dat wanneer ons wel op God vertrou en ons eie insigte achterlaat, dan sal God in die woorde van die ou vertaling die paaie vir ons gelyk maak. As ons God ken in alles wat ons aanpak en hom in alles vertrou, dan sal hy die pad saam met ons loop. En hier is die uitdaging vir ons vandag, 'n uitdaging vir die week. Kom in die gewoonte om met alles eerste na die Here toe te gaan. Ek sê weer, kom in die gewoonte om met alles eerst na die Here toe te gaan. Om ons hulp by hom te gaan soek, deur gebed en deur die lees van sy woord. Dit is waar ons fokus moet wees. Nie op ons eie insigte en opinies van die wêreld nie. Ons wil ons altyd alles alleen probeer uitsorteer. Ons is arrogante, sondige mense. Maar as ons sien ons planne is onsuksesvol, dan eers gaan ons na die Here en gaan soek ons hulp in sy woord. Dit is gevaarlik om te dink dat ons reeds alles omtrent die situasie weet en om dan ons besluite daarvolgens te neem. God weet soveel beter wat is die regte besluite wat ons moet neem en wat ons daarvolgens moet leef. Hy weet wat is die regte ding vir ons om te doen, want hy sien die hele prentjie. God weet reeds wat môre gaan gebeur en oor 10 jaar gaan gebeur. Daarom weet hy beter. Hy weet wat die uiteinde gaan wees as ons in 'n krisis situasie ons eie planne gaan volg, maar hy weet ook wel wat gaan gebeur as ons na hom luister en volgens sy wil lewe. Hy wil ons lei sodat ons die regte ding op die regte tyd doen en by die regte eindresultaat sal uitkom. Daar waar hy ons bestem om te wees. Vertrou op hom met jou hele hart. Vra hom na sy wil vir jou lewe en hy sal vir ons die regte pad wys. As ons 'n besluit moet neem, vra hom wat die regte ding is om te doen en vertrou dat hy ons hierin sal lei. Hoeveel keer het ons nie al in ons eie lewe gesien dat God se plan die beste vir ons lewe is nie? As ons terugkyk na 'n situasie waar het sleg gegaan het en ons gesukkel het, dan sien ons dat God se pad vir ons die beste was. Moeilike tye wat ons ervaar het en aan die ander kant uitgekom het, kan ons altyd die seën van die Here sien en die seën wat dit vir ons voortgebring het.
Ons het altijd iets daaruit geleer. Hierdie twee verse sê dus vir ons, vertrou op die Here en ken hom in alles wat hy doen, selfs al dink jy dit is klein en onbelangrijk. Dit is wat God van ons vra. En as ons dit doen, sal hy ons seën in elke aspek van ons leven, want dan loop ons die pad wat hy vir ons bepaal het. Dit bring ons dan by vers 7 en 8. Moenie dink jy die wysheid in pag nie, dien die Here en vermy wat sleg is. Dit is die geneesmiddel vir jou, die verkoking van jou liggaam. In hierdie twee verse sien ons dat daar ook 'n waarskuwing is wat aansluit by vers 6. Dit brei eintlik bietjie verder uit op die vorige twee verse. Ons lees dat ons nie moet dink dat ons die wysheid in pag het nie. Met ander woorde, dat ons alle wysheid besit nie. Maar ons moet die Here vrees en doen wat reg is. Nie vrees is in bang wees vir God nie, maar vrees in die sin van dien hom, om hom te dien. Wie wys is in sy eie oë, is die persoon wat ook vertrou op die insigte en die planne van ander. Hierdie wysheid is ligsinnig en kom neer op dwaasheid. Hiervan moet ons wegvlug en die Here dien. Ons moet op ons eie insigte vertrou, ons moet op sy insigte vertrou, en dit wat sleg is, moet ons vermy. Sien nie hoe duidelik is die verbinding wat hier gemaak word tussen vrees of aanbidding vir die Here en 'n afskie vir die sonde. Wanneer ons die Here dien en sy wil volg, dan haat ons die sonde en veg daagliks daarteen. 'N Gelowige wat die wil van die Vader soek, sal die regte pad loop en alles wat sleg is vermy. Dis amper soos ons gelees het in die 10 gebooie vroeër. Hiermee saam sien ons ook weer 'n belofte. En dit is in vers 8. As ons God dien en vermy wat sleg is, dan lei dit tot genesing en heelheid. Dit lei tot vrede en 'n vreugde om die Here te dien. Dan sal ons lewe vrug dra in afhanklikheid tot die Here. Dan sal ons in vreugde vir die Here kan leef. Laastens bring dit dan vir ons by vers 9 en 10. Daar staan, vereer die Here met offerande uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes, dan sal jou skure oorvol wees en jou perskuipe oorloop, oorloop van wyn. Hier gaan dit vir ons oor die feit dat ons uit dankbaarheid 'n deel van die Here moet teruggee. En dit help ons om te besef wat oorvloed daar in ons lewe is. God seën ons met besittings en hy sorg vir ons in alle aspekte van ons lewe. Daarom is dit ook goed om te gee vir ander, om die genade wat ons ervaar en die Here wat ons seën met ander te deel. Die menslike natuur egter is altyd om dit wat jy het vir jouself te hou, om rykdom en aansien na te jaag en te dink dat jy alles wat jy het, het jouself bereik op jou eie. Maar as gelowiges moet ons eerstens besef dat alles wat ons het, is 'n seën van God af. Dit is 'n seën van God in ons lewe. En as ons dit besef, dan is dit logies om die oorvloed wat ons het, ook met ander te deel. En dit kan ons op verskeie maniere doen. Die belangrikste is egter, dat ons alle eer aan die Here moet gee. En nie aan onsself nie. Ons moet nie sê, dit wat ons het, is oor aan my eie toedoen nie. Godse beloftes is waar vir die wat hom eer. Daarvan kan ons seker wees. Daarom as ons geseën is met besittings en voorspoed, moet ons weet dat deur te gee, ons ook sal besef hoe God vir ons gesorg het. En dat het ook 'n seën is om vir ander mense te help, ander mense by te staan in maniere wat nie vir hulle self moontlik is nie. Maar alle gawes uit Godse hand is net genade. Ek sluit af met 3 tekste en ons gaan kortliks daarna kyk. Elkeen van hulle wys vir ons 'n eienskap van God waarop ons kan vertrou. Die eerste een is ook uit Spreuke uit hoofstuk 16 en is vers 20. Daar lees ons, wie ag gee op die woorde van die Here sal voorspoed geniet. Wie op die Here vertrou, met hom gaan het goed. Jy sien, God is nie soos mense nie. Mense laat ons in die steek. Hulle maak beloftes en hulle kom met die na nie. Ons kan egter met ons hele hart op God vertrou. Om die waarheid te sê,
Hij is de enigste persoon wat ons 100% kan vertrouwen. Hij zal ons nooit in die steek laten. Hij kan niet jok nie en maakt nooit de belofte wat in die nakom nie. Soms vraag hy dat ons iets moet doen voor die belofte in vervulling gaan. Maar als ons doen wat hij sê, dan wordt zijn beloftes altijd een werkelijkheid in ons levens. Kom, ik noem een kort voorbeeld. Kom, ons denk aan ons verlossing. Ek gaan het baie eenvoudig stel, maar natuurlijk weet ons dat ons verlossing in Jesus Christus gaan samen met die uitverkiesing, bekering, skuldbelijdenis en een leven van gehoorsaamheid. Als ons denk aan ons verlossing in Jesus Christus, is die feit dat God het beloof dat elkeen wat in Jesus glo, gered sal word. Maar die voorwaarde is dat jy in hom moet glo. As jy dit nie doen nie, gaan die belofte van redding, versoening en die ewige lewe vir jou nooit een werkelijkheid word nie. Daarom dan, glo dat God is wie hy is en wie hy sê hy is, en dat hy sal doen wat hy gesê het hy sal doen. Dan sal ons makkelijk opgee, of nie makkelijk opgee, in een tyd wat het vir ons moeilik is nie, en ons wil op God vertrou vir sy beloftes. Dan kan ons met een rustige hart elke situasie aanpak, want ons weet God is by ons. Die tweede tekst waar ons kortliks gaan kyk, is Psalm 20 vers 7 tot 9. Daar lees ons, dit weet ek, die Heere sal aan sy gesalfde die oorwinning gee. Uit die heilige hemel verhoor die Heere sy gebed, die Heere gee deur sy groot mag aan hom die oorwinning. Sommige vertrouwen op strijdwaans en ander op perde, maar ons vertrouwen op die naam van die Heere ons God. Hulle sal struikel en val, maar ons sal regop en vast bly staan. Dit is die Heere wat deur sy groot mag vir ons die oorwinning gee in elke situasie wat ons pad kruis. In die Bybelse tyd het baie van die volke op hulle strijdwaans en perde vertrou, wanneer hulle in een geveg betrokke was. As die vijand nie strijdwaans gehad het nie, dan was die oorwinning omtrent verseker. Maar die psalmdigter skryf dat Godse volk op die naam van die Heere hulle God moet vertrou. Diegene wat op natuurlijke dinge, op mensgemaakte dinge vertrou, menselijke opinies, gaan achterkom dat het meeste van die tyd nie regtig werk nie. Maar diegene wat op die Heere vertrou, gaan 'n oorwinning behaal. In die psalm verwys die woord gesalfde in die context van die tyd van die psalms na die koning. Maar vir ons as christene verwys het na Jesus Christus self. Dit wys vooruit na die koms van die Heere Jesus. In hom is elkeen van ons gesalfde en hy gee vir ons die oorwinning van die wat glo. Ons is meer as oorwinnaars van die wat hom lief het. Daarom dan het hierdie tekstgedeelte, hou jou oë gefokus op die Heere en vertrou net op hom, op Jesus alleen. Hy sal vir ons die oorwinning gee. Die laaste gedeelte waar ons gou kyk, is Jesaja 26 vers 3 en 4. Daar lees ons, maak oop die poorte dat die nasie wat gered is, kan ingaan. Die nasie wat aan God gehoorsaam is en wat op hom vertrou. Gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op U gestel. Wanneer ons vertrouwen in die Heere stel, sal sy vrede, wat alle verstand te bowe gaan, oor jou hart en ons gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Wanneer ons aan Christus Jesus gehoorsaam is, en onsself daaraan herinner dat dit sy gehoorsaamheid is aan die kruis, wat ons verhouding met God moontlik gemaak het, sal die vrede in ons hart ervaar en in ons gedagtes hê oor enige situasie. God hoor ons wanneer ons roep om hulp. Hy is meer as bereid om ons te help, selfs wanneer die gemors waarin ons ons bevind, aan ons eie toedoen is. Wanneer ons roep om hulp, dan kom God tot ons redding. Hy haal ons uit die gemors uit en plaas ons weer op vaste grond. Dit gaan dalk nie onmiddellik gebeur nie, maar moenie moed opgee en hoop verloor nie. Dis wat hierdie gedeelte vir ons leer. Vertrou op die Here, dat hy jou gehoor het, dat hy jou gebede verhoor het, en dat hy jou op die regte pad sal bring, en jou sal help. God is ons ewige rots, die een op wie ons kan vertrou, sonder om bang te wees, dat hy ons ooit sal teleerstel. Mag dit vir elkeen van ons hierdie week die waarheid wees. Amen. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam.
Ons Hemelse Vader, dit is voor ons so makkelijk om op ons eigen inzichte en oortuiging staat te maak. Ons denk ons kan dinge self oplos en beter maak, maar ons weet nou dat het verkeerd is, Here. Ons weet dat ons vertrouwen net op U moet wees. Help ons om met alles in ons leven altijd in gebed naar U te gaan. Leer ons om te vertrouwen op U woord en die beloftes, dat ons daar, wat ons daaruit lees. U weet die beste van elke situatie in ons leven, Here. Gee dat U ons daarvoor sal vertrou, dat U ons daar, dat ons U daar sal vertrou en nie op ons eie dwaasheid sal staat maak nie. Dank U dat ons op die manier ook naar U woord kon luister, dat U ons nieuwe waarhede kom leer het, en dat ons die nieuwe week kan ingaan met nieuwe hoop, Here. U woord is ons enigste bron van kennis en inzicht, wat die richting van ons leven kan bepaal. Help ons om die regte pad te kies, dat ons op U sal vertrou, en sal getuig van een leven wat van U afhankelijk is. In Jesus naam bid ons het. Amen. Ons slotlied is vandaag lied 514, en ons sing daarvan vers 1 en 2.